Hallo en baie welkom by ons erediens vanoggend. Ek hoop julle het 'n ongelooflike week gehad. Kan julle dit glo? Ons is al amper in September. Ek weet dat almal al redelik moeg en uitgewerk is teen hierdie tyd van die jaar, maar ek hoop tog dat die warmer weer vir jou nuwe energie sal gee. Hier is die afkondigings om jou opgewonde te maak oor wat in die volgende paar weke kom. Vandag is die laaste Sondag van Kiriwitei maand en ons fokus op NG welsyn. Daar is 'n ongelooflike sosiale en ekonomiese nood by gesinne in ons omgewing. So ver as wat ons gemeente kan, maak ons 'n verskil, maar ons het vir NG welsyn hiermee nodig. Indien jy NG welsyn wil ondersteun, is daar koevertjies by die toonbank beskikbaar. Vandag is die laaste geleentheid wat jy het om iets by die Kiriwitei winkel te koop. Die produkte wat jy daar kry is deur Tower of Life en King's Daughters se werkswinkels vervaardig. Gaan ondersteun gerus die winkel vir 'n laaste keer. Ons kosprojek vorder baie goed. Volgende Sondag is 'n laaste geleentheid vir jou om nie bederfbare kos vir ons gemeente se koskas en noodstoor te bring. Jep Kids se kompetisie tussen die grade kom ook volgende week tot die einde. So ouers, sorg dat julle kinders hierdie week by Checkers 'n draai gaan maak. As daar nou een ding is wat ek nie kan doen nie, is dit om golf te speel. Ek kan 'n bal slaan, maar nie reguit nie. Ek spot altyd dat ek gereeld een keer 'n jaar golf speel en dis by ons gemeente se golfdag. Ek weet daar's van julle wat elke week 'n ronde golf speel. So kom skryf jou vuurbal in. Dit kos hierdie jaar dieselfde as laas jaar. Ons benodig ook pryse en skenkings vir die prysuitdeling. So kom gee vir ons al die pryse wat jy nou al van vorige golfdae gewen het en net daar aan die kas staan. Wie weet, miskien wen jy hom terug. As jy vandag vir die eerste keer by ons gemeente is, is ons baie bly dat jy hier inskakel. Ons sal jou graag ontmoet, so kom maak asseblief 'n draai by die inligtingstoonbank net buite die hoofingang na die erediens. Ons seekamp inskrywings is besig om ongelooflik vinnig vol te raak. Soos jy nog jou tiener wil inskryf vir seekamp, moet dit nie mis nie. Skryf hom in by seekamp.co.za, dit kos R1800. En as daar van julle is wat dalk 'n tiener wil borg, kom gesels gerus met my. Baie sterkte vir die week wat kom.